Ons geliefdes in Jetman se kant uit. Profeet Matroos en sy eggenoot. Apostel Skeier met sy eggenoot. Elke ander, ek erken julle. Daar is geen besoeker in die huis van die Here nie. Julle is welkom hierso en die Here ken julle harte vanmôre. Kyk, ek kan nie, ek weet nie, daar is meer blydskap in my. Daar's 'n koordigter wat sê, net soos my Jesus. Halleluja! Ek verlang om te wees soos hy. Halleluja! En die maar as ek as iemand is gesê baie kort. Van Vrydag aan af is ek hier. En as ek eers hier boer, dan moet jy weet, hy bootjie is lekker. Halleluja! Van die evangelisant is 'n lekker saak. Alles wat ek bereid het, het profet al uitgebring, apostele het uitgebring. Halleluja, maar ek wil net so 'n bietjie touch, man. Jy het 'n roeping, maar jy weet nie wat voor roeping het jy nie. Prys die Here. En daai roeping kan jy net by God kom uitvind wat jou roeping is. Alle goedhartigheid wat jy het, is ook 'n roeping daardie. Dit staan in die woord geskrywe. Halleluja. Daar was 'n man wat sy naam Joseph was. Hy het nie verstaan nie, maar hy het sy geheim weggegee. Halleluja. Hy het sy geheim weggegee. Nou jy moet nie per elke een jou geheim loop en sê nie. Dan gaan jy in 'n put beland. En as jy in 'n put beland, dan hoef jy nie te give up nie. Want daar is iemand wat sy naam Jesus is, wat jou roeping vir jou voorberei. Halleluja. Joseph het nie geweet dat hy die volk van hongersnood af sal red nie. Maar hy het daar geëindig as second in command. God wil jou in second in command maak. Halleluja. Jy sien dat jong of te oud om second in command van Jesus te raak nie. En as ek terug gaan, dan kom ons by Lazarus. Halleluja. Maar jou toekoms kan toegemaak word. Hulle kan sê, dis klaar met jou saak. Maar die Here sê, kom uit. Kom uit. Maak hom los. Want as jy iemand vasgemaak het, maak hom los vanmôre. Mag die Here seën. Amen.